Goeiemôre Randfontein. Vandag is dit munisipale maandag. Ons praat met Elik de Lange van Wyk 6, raadslid vir die DA. Elik, wat het jy vir ons te sê vandag? Hulle sê ja, baie dankie vir die munisipaliteit dat hulle uiteindelik na maande se gesoek vir ons Kenneth weg nou geherseel het en ook Green Hills Laan. Wat nou nog oorbly is dat so na 'n week of twee met die verkeersafdeling asseblief vir ons die paaie ordentlik kom merk. Want huidiglik ry elke ou net waar hy wil. Die paaie wat nog gedoen word, kan jy sien, is basies net die hoofpaaie wat die mense nou weer werk toe en dorp toe ry. Die paaie tussen by die huise en goed moet nog gedoen word. Daar's 'n paar van hulle wat ernstig moet geherseel word, dit kan nie net meer gepatch word nie. Okay, baie dankie, Elik, hoor.